weer 'n nuwe mic vandag. Julle moet hoor met die mic. As baie welkom, is lekker om saam te wees. Daniel. Wanneer is nou wakker? Ek het baie ding sê net in jou gepraat. Dis juist, julle mag nie skinder nie. Julle as hoor ek besoek oor 'n kolle toe gaan en sy mic nie afgesit het. Dis nou nie kan maak met hulle nie. Maar baie welkom hier so, is lekker om julle saam te hê. Ek dink die groot ding is, julle sal sien as 'n paar vrouens wat nie van die kerk gekom het nie, hulle het hare gewas om se krag af. So, ek het gepraat met die kerk, ons gaan 'n kamertjie hier so stig, en die hare gehoor, en 'n speel, dan gaan julle vrouens in die kerk toe kom, en bly te kom, maar baie welkom, ons het dit so as ons besluit. Vader, is voorreg om vanoggend so saam te wees, en vra dat U die diens sal seën. Here, dankie aan ons, wanneer ons so saam is, U naam daar is wat eer. Here, ons is vanoggend saam om ons oë te vestig op U. Wat meer is die Here, dat ons op ons hart te kyk, is die Here, ons is hier om na mekaar te bring. En Here, seën ons, raak ons aan, lig ons op. Want ons weet dat die Here is ons God. Here, wanneer ons hier oor prys, en die naam se eer sal word hanteer. En ons dankie daarvoor. In Jesus se naam. Amen. Is jy gereed om die Here se naam groot te maak? Amen. Daar's die kinders. Daai was nie van die mens gewees nie. Dis nie die mic, ons het gekyk hoe hy reg is, so vergewe hom asseblief, ek wil vergewe. Isak, dis laat vanoggend. Was jy vroegtydig al voor gewees? Isak is ons klokmeester, eintlik wanneer hy instap, ons begin met die kerk. Maar ons is baie dankbaar dat jy is, Isak. Ons staan die Here is nou groot mag vanoggend, en ek wil julle vra dat, as die vrydag ons met die Heer gedeel, so maklik sing ons nie. Ons hoor nie wat ons sing. Ons neem nie in wat ons sing nie. So ek wil asseblief vra, wanneer jy vir ons sing, kyk na die woorde wat jy sing. Hoor wat jy sing. As jy nie die liedjie ken nie, staan stil, maar maak jou oop en lees die woorde en maak deel van jou lewe. Is dit reg so? So, om deel te word, en ek dink baie keer ons sing het, ek wil nie nooit luister die woorde vir ons. En dit deel maak vir julle. Staan saam met ons, Here saam sing. Jesus.
vir jou weg in die woestyn, hy gee vir jou strome in die wildernis. God will make a way. He doesn't offer maybe He will make a way. No. He tells this morning to you that He will make a way for you. But when you sing this song, I just want to speak it over your life. God will make that way. Hy sal daardie weg vir jou maak. Dis hoe die woorde net vol gesing word, is woorde wat ons vandag sê, Here, ek bely in my hart. Ek bely vandag met my mond, dat U vir my weg sal maak. Ek vertrou vandag vir U dat U vir my weg sal maak, waar daar nie 'n weg is. Dat die deure sal oopmaak, wat toe is. Dat die geleenthede sal skep vir iets nuuts. Maar die woord sê, kyk, ek doen 'n nuwe ding, die ou ding het verby gegaan. Ek sal 'n weg maak sodat daar nuwe dinge in jou lewe sal gebeur. Don't wait in the hallway. Dance in the hallway. And see the doors will open. And speak life. Dat die Here daar oopmaak, hy die Here sal oopmaak vir jou. Ons sal sit met die Algarve soos gehad. En wanneer jy die woordjie awesome hoor, dan die Afrikaans vir my so mooi is asemrowend. Dit slaan jou asem weg. Wanneer ons nou weer in die Dier kyk, wanneer ons na sy lewe kyk, wanneer ons net kan indink hoe groot God is, dan slaan hy ons asem weg. Kom ons sing volgende vol. As I come to your presence, as the gates are closed, to your sanctuaries, till we're standing face to face. I look upon your countenance, to see the fullness of your
Halleluja. Vader, ons het die volgende geloof, ons geloof en alles is toe Here. Here, waar ons beweeg, waar ons die naam op het, waar ons ons eie lewe neer lê, want U is ons God. Here, ons kniel by U voete neer en sê, You're an awesome God. You're worthy to be praised. Because You are. En Here, ons loof U vandag, Here, dat alles awesome het, en dat ons as mens nie sal stil word, nooit sal stil word, om U lof en eer en aanbidding vir U te gee, Here. Want U is waardig om aanbid te word, Here. U is waardig, want U liefde is groot. U is waardig, omdat U vir ons die grootste geskenk ooit gegee het, Jesus Christus. U seun. Daarvoor eer is U vandag, Here. Ons loof en ons aanbid, Here. Here, ons ons na U woord toe gaan, en selfs U woord die naam sal groot maak vandag. Ons staan as diensknegte in die diens, Here. Maar die Heilige Gees beweeg elke mens se lewens aan. Here, daar waar ons nie kan bereik nie, daar waar ons nie kan sien, dis waar U dien, Here. Dis waar U Gees is. En ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Ja, baie dankie. Ek kan dit so lekker neem. Here for feet. God is good. All the time. God is good. En baie dankie vir ons sangers musikante. Julle kan verlaat het. Dankie. Ek wil vir ons voorrecht dat die pastoor kan die Heer is. Wanneer bedieninge in die gemeente kan aangaan sonder dat hy iets moet doen. En hy opdaag en hy kan net invul daar waar hulle al reeds voorbereid is. So baie dankie vir julle. Ek wil graag begin deur gemeente te gee van getuienisse volgende. Die Here sê ons sal word van getuienisse, wanneer ons met mekaar kom, bemoedig ons en stig ons mekaar. En ek weet elke keer as ek vra, dan voel jy baie skaam, maar ek voel werklik dat God ons vandag getuienisse gebruik, julle lewens aan te raak. So as jy getuienisse meer het, kom ons deel dit vir ons asseblief. Enige iemand. Is dit reg? So is dit dan. Jy het net gesê God is good. Dankie man. Great. Die generator laas baie, as ons nie mic vir jou gee, sorry. Dis is nie baie keer, soos as twee ons voor ons gesondheid. Is daar nog iemand enige iemand anders? As dit een woord wat ek sê, Here is soveel. Ek het nie jou laas weer gepraat het, oor gebedsversoeke. Nee jou dit. En hierdie week dat eerste keer sê, mense begin al meer vra, hoor die pastoor, hoe gaan dit met die mense? En dit wys vir my dat jy is besig om te hoor wat God sê. Dis besig om te doen wat God sê. En ek wil hê dat julle asseblief volgende Sondag, ek weet is Vadersdag volgende Sondag, want ons vergeet so iets aan Vadersdag volgende Sondag. Ek wil regtig vir julle vra, bring 'n getuienis kerk toe. Want ons het nodig om te hoor wat God doen. En baie van ons sit met 'n vroeging en ons het net gesing, God will make a way where there seems to be no way. Gister bel iemand my, en hulle soek geld vir petrol. Eergister. Ek betaal my laaste R106. 106 rand vir hulle oor. My laaste. Ek binne 24 uur die Here weer vir my teruggegee. Hoekom ek hierdie dinge met julle deel is, ons moet hoor dat die Here kom deur vir jou. Hy kom deur vir jou wanneer jy voel, dis die einde van die streep. Hy kom deur vir jou wanneer jy jou laaste gee. By jy daai vrou, toe hulle met die tempel gesit het. By jy daai vrou, wat toe die mense ryk was met groot sakke geld neersit, en sy kom sy sit aan laaste paar sente neer. Hoekom? Want sy God vertrou om weer vir haar te voorsien. Baie keer ons kragte word einde. Ja, harte nie word moeg, en ek ons musikante, hulle steeg gesê, ek het ons 'n bietjie eens aanbou doen, want ons almal se kragte voel so 'n bietjie aan die kortkant. En jy moet mense op plek kom waar jy
krag is klaar, ek sal op die Here wag, want hy sal my nuwe krag gee. My geld is klaar, as op die Here wag, hy sal vir my voorsien. My gesondheid is aan einde, maar as die Here vertrou om my deur te kan genees. Jy sien, ons vertrou God in my pa, hy is 'n man wat ek dink wat naby God leef. En hy gaan altyd uit vir gebed en eendag preek die pastoor, hy sê, wonderwerk gebeur nie meer omdat mense nie verwagting het nie. Ons kom uit, ons kom gebed en hy met sy gesondheid so baie gesit, hy het moeg geword, hy het 'n hartomleiding gehad, so hy het gedog dis sy hart wat hom moeg maak. En dan sien ons op sy horlosie, hy het 'n horlosie, dan spike sy hartklop en dan gaan hy so af. En hy gaan toe die eendag, toe die pastoor preek oor, jy moet kom met 'n verwagting, en hy sê, dis die eerste keer dat hy anders gegaan het, vir uitnodiging. En raai wat, hy nooit weer die moegheid gehad nie, hy het 'n verskoning gehad, maar die Here draai het so om, hoekom het wat verander, het God verander of het hy sy hart verander? Hy het gekom met 'n verwagting. Wanneer ons kerk toe kom, wie van julle kom uit gewoonte uit kerk, kom ons is eerlik. Ja, ons kom uit gewoonte. Maar wie van julle het al met 'n verwagting kerk gekom? Aan sy. Jy moet met 'n verwagting kerk toe kom. Jy moet 'n verwagting kom, sê nie, ek wil kom om te ontvang, maar ook om te gee. Imagine jy stap in die kerk en jy sê, Here, wys vir my, nou weet jy wat ek vandag stap en gebid. Dit sal awesome wees, hè? As jy instap in die verwagting van Jesus, God wil jou gebruik. Maar die duiwel kom met soveel leuns na ons toe, sê, jy is nie waardig. Daniel, daar's 'n videoetjie so op die desktop so links onder WhatsApp video. Laas nag 12:00 lê ek wakker in die bed. Pastoor kan ook wakker in die nag, hy slaap nie hele nag. En iemand van Australië stuur hierdie video vir my, maar gaan nie die hele video speel nie. Hy is ook op WhatsApp klaar as. Ek gaan nie die hele video speel nie, want ek sal vir jou naai sê, dis nie weet minute. Ja man, maar onbindend. Ek mis stop, sorry. Okay. Daar was 'n man in die kerk gewees, Herman Plekkenpol, dis 'n snaakse van my. En hy het op krikke in die kerk met gestaan. Sy een beentjie was korter as aan die en so hy het so gehang. En nou was die plek in die kerk vir hom om te bedien. Toe eendag het ons die rekenaar uit, en sê, hoor ek moet help my by die rekenaar en wys hom. Hoe werk die rekenaar? En hy neem 'n posisie agter die rekenaar. Hy sê nie met daai hoë styf gearbeid, klop toe sy styf op maag gewees. En hy klim toe daarop en hy doen die rekenaar. En van daardie een oomblik af was hy 100% teenwoordig elke Sondag en hy was agter by die rekenaar. Baie keer ons ook kan ons wonder, maar wat se werk kan hy doen vir die Here? Maar hy het 'n plek gevul daar agter wat onkenbaar, imagine as jy die rekenaar nou vol gehad. Imagine dit. En ek wil hier my heel luister en ek sal sê wanneer ek stop, maar ek gaan op 'n tyd gaan 'n ander se familie na gaan vir net as luister bietjie mooi. Hy praat baie onduidelik, so hulle sit die woorde ook op die skerm, so luister asseblief baie dankie. Preach, lay in bed when I'm on my own business. You've been there too, huh? And God said that I want you to preach. I'd say, oh, my Lord, I can preach. Lord, I talk for the Lord people can't stand me, Lord. I held sweet apart. Say, can you imagine me telling God? How sweet the pop said, I got funny feeling, God said, Willie, you got to be kidding. Tell me something I don't know, big boy. And I'd say, God, if you want me to put, take a second look and then call me. He took that second look and still called me to preach. And I got out of my bed, got my Bible, not my Webster. But my Bible ain't turning open to Philippians 4:13, which said, I can do all
all things through. I can do all things. And people, I'm not going to let that shaky body slow me down from doing what God called me to do. Little is much when God is in it. Don't ever judge a book by its. Now look at me. I held sweet epoxy. Now, what's your problem? While you crying the blues, while you're down in the while you're down in the mountain, why do you think you got bummed in? Why do you think you got shafted? Why do you want to quit? Why do you want to throw in the towel? What are you doing for the kingdom of God today? Look at me, people. Don't whine but shine. Don't you think it's about time to get the leg out and put the Lord in? Don't you think it's about time to get off your blessed assurance? Don't you think it's about time to get off that center in your life? Look at you, look at you, look at you. God gave you a healthy body. Look at mine. I'm weak. I'm frail. I'm in pain all the time. I live in pain. I can't even say Jesus. Plain. What's your problem? A healthy man. What's your problem? Healthy women. What are you? Ek gaan die hele video vir julle stuur gisteraan. Daar's nagsigte oor so baie dinge wat jy doen. En jy wonder of dit saak maak. Jy wonder of die klein goedjies wat jy doen, die klein goedjies wat hy van praat. God roep ons as liggaam van Christus. Maar die duiwel kom met een leuen na ons toe. Solank jy niks doen nie, is dit goed so. En hoekom? Want as ek tevrede, niemand hoor die boodskap nie. Niemand sien die lig nie. Jy sê, shine, wat is die woord wat ek gesê het? And wine, shine. God wil hê dat ons moet gaan opstaan en sy woord sê hy vir ons. En ons vrydag laat daar wanneer ons met mekaar kom, doen ons dinge tot stigting, tot opbouing en tot vermaning van die gemeente. Maar meer is dit, God ons geroep vir 'n wêreld daar buite, wat hy wil sê, die wêreld is besig om verlore te gaan. En ons bly stil. Ons is te skaam vir ons geloof. Ons is te skaam vir wat ons glo. Ons is skaam vir wat ons gespot gaan word voor. Want dan gaan jy sê, hoor jy is 'n dweper. Jy loop in die Bybel onder die arm. Maar as jy weet waar mense gaan eindig, dan gaan jy graag wil hê die boodskap moet weer uitkom. Is dis so. God has called each and every one of us, with all our differences, with everything that we have, with all the, wat het hulle my genoem in skool? Wat? Pinocchio, hy het geluister nie, hy het geluister so. Hulle het my Pinocchio genoem. Hulle het my karakter afgebreek op skool. En as ek daarna geluister het in my lewe, het ek nooit vandag nie gestaan. Want God kyk anders na jou as wat die wêreld na jou kyk. Want God kyk om op te bou. God kyk met purpose. God kyk met, hy het jou geskep vir 'n doel om 'n verskil te maak. En as hy daai ook kan gebruik, gaan hy jou gebruik. Wie nou as ek kinders geleer, hulle is altyd nie so in die kerk gesit, maar Ricky, dis een wat oorlede is. Anton en Pieter is so, my een neef is ook met daarso. En weet jy wat, hulle het 2 jobs gehad in die kerk wat onmisbaar was.
Die een het altyd 'n glas water vir my in my preekstoel gehad. En vandat hulle nie hier is, raai wat? My stem is seer na elke preek, want daar is nie 'n glas water, ek kan veel wys, daar is nie 'n glas water nie. Maar Rikkie, elke Sondag het sy opgestaan en 'n glas water gemerk. Maar sy wen het vir my net akker. Anton, ek moet dit vergeet het nie. Was toe die verjaarsdag. Wen akker. Ons dink dat dit beteken nie veel nie. Maar hulle getrouheid het gemaak dat ek elke Sondag ek my verjaarsdag onthou en elke Sondag 'n glasie water op my preekstoel gehad het. Dit het hulle kontinuerlik gedoen. Ek het lees in my lewe wat ek vanaf leef. Ons laat gaan. Ek wil hê dit is 'n lees wat jy moet vat vandag in jou lewe en begin doen wat God wil hê jy moet doen. Do whatever you can, wherever you are, with what you have. Doen wat jy ook al kan, met wat jy het, waar jy ook al is. Dit beteken, moenie wag vir hierdie hoë stem van God, oor jy doen dit nie. As iemand val, volg het vir jouself. Nee, die val ons slags. As iemand val, Here, wat wil jy moet ek doen? Wil jy hom doodskiet? Wil jy hom skop? Of wat wil jy hê? Wat sê die Bybel? Ons bid te veel, doen te min. Begin die klein goedjies in jou lewe om 'n verskil te maak. As jy by die kerk instaan en jy sien iemand is down, wat doen 'n mens? Geen ek jou praat hier. Jy's mislik. Nee, wat wil jy moet daai een vir my bid. Sy sê vandag nog nie doen, asseblief. Nee. Doen wat jy kan waar jy is met wat jy het. En soms moet ons by die kerk begin oefen om dit te doen. Om dit in die wêreld reg te kan doen. The gathering place is the training place of the marketplace. Laat ons hierso begin kom en sê, ek is deel van die liggaam van Christus. I'm part of this body. So when I'm part of this body, ek het vanoggend vir my die mooiste tas getrek. Hou jy vir my tas? Want ek wil hierdie body mooi laat lyk. En ten minste kyk julle almal vir my tas. Kyk julle vir my gesig nie, julle kyk vir my tas. Maar net soos God het dit ons die liggaam van Christus mooi moet versorg. Net soos wat jy bad, en jouself skoon maak. Net soos, ek het die mooiste gehoor, hy sê, ek was my hande, en hy sê toe, nie, maar hy was nie sy hande nie. Jy was nie jou hande nie. Die ene hand was die ander hand. Dis nie jy wat het was nie, die ene hand was die ander hand. En mens besef dan, jy maak 'n verskil. God has told you for a body to make a difference. Where you are, with what you have. Moenie wag vir groot stemme in die hemel om jou te roep nie. Begin net doen, en God sê gehoorsaam sien die klein dingetjies, en hy gaan jou groot dinge roep. En dan gaan jy groot dinge sien, hy kan jou nie roep. Julle weet, ek het al baie gesê waar my beroep begin het. Julle nou, water begin die sak. Sê gewoon wat maar hoor. Toiletpapier in die badkamer. Het jy al in die toilet gestap as die toiletpapier was nie? En jy het er nommer 2 gedoen. Werk is werk nie. But if you start with the small things, you make a difference for everybody. En ek wil hê dat jy vanoggend moet dink, wat het ek? What do I have? Daar was 'n seentjie wat in die preek sit en luister en sy maat van hom kos het gepak. En miskien die Here ook daai oor vir hom sê, wat het jy om vandag te gee? En ek kyk so na sy kosblik, 5 broodjies en 2 visse, dis al. En ek kan nie imagine wat hy gekyk het, so ongekyk al die hordes mense sien sê, dis nie genoeg vir almal nie. Maar toe hy dit vat, en in Jesus se hande sit wat gebeur het. Hy gee almal kos. What you have, that small thing, just give it to God. Net 'n klein dingetjie wat jy het, soos, al is dit korreltjie. As geplant word, groei dit. En God wil hê dit julle vandag
alle verskonings op sy skrif. Ek het nogal die Here het 'n goeie sin vir humor. Glo God het 'n sin vir humor. Ek sien gisterand vir julle die prentjie op die WhatsApp van die Here is baie goed vir julle sien julle volgende in die kerk, nee, dit daai prentjie. En vanoggend toe ek so opstaan ek word net lekker wakker en die volgende dag krag af. Ek sê, okay, kom ons kyk wie se hare gaan vanoggend nat wees in die kerk, wie gaan die verskoning uitdink en al dis wat die duiwel kom steel. Terwyl jy eendag hier opgedaag is, reg. Pap, som na hare. Dit lyk my sê dit nat gereed toe. Ons sê die kat het al nat gewerk, net so sê. Sy kom weer aan, ons altyd toe in die kantoor en sy gaan blaas hare hierso. Ons sê geweet dis iets in haar. Ek dink ons het sonnaandoggende opstaan sonder verskoning die Here. Ja, gaan kerk toe, maar wat kan jy in my lewe doen? Miskien as jy by die winkel instaan. Ek doen dit baie keer as ek by alles moet sê. Maar hoe gaan met jou? Nee, goed, kyk, hoe gaan regtig met jou? My nuwe ding is, uit 10, 1 tot 10, hoe gaan met jou? 1 is baie sleg, 10 is baie goed. 5, okay. Dis 'n grensgeval daar. Wat is die verskil het hierdie week gemaak in my se lewe? Waar het iemand die bereidwilligheid gehad om jou te kontak vir hulp? Waar het iemand by jou verbygestaan en sy lewe verander? Waar het iemand miskien by die tafel gesit? Ek was in die week was by die hospitaal, so interessant. En ek gaan besoek vir klein Johankie daar en sy ma sê, hy is so alleen nie, soos elke dag skop sy alleen nie. So ek sê, ek moet 'n stukkie vir koffie, so sit met koffie by die hospitaal. Raai wat gebeur toe? Hier sit iemand anders in Orlando wat net langs ons. Hoekom God gee jou geleentheid om te bedien. Moenie wag vir 'n Here wat op maak om skop, om skiet, nee. Jou hart het God al reeds verander. Jou hart het God al reeds gemaak dat hy na mense kyk deur jou oë en dit jou gaan gebruik. As hy hierdie man kan gebruik, as ek gaan die video vir julle na die tyd stuur. Hy het 'n vrou, maar die mense gesê hy nooit sal hê nie. Want wie gaan met 'n silpalsie wil trou? Hy het 3, 4 kinders. Almal is normaal. Sê ons